Goeiemôre vriende, dis vandag die 7de Junie. Ons sou gister bazaar gehad het. Kan jy dit nou oorvertel? As ek dit nou nie mis het nie, ek het gedoet seker maak. Maar ek dink ek is heeltemal reg. Ons sou gister bazaar gehad het, so ons het nie bazaar gehad nie. Ja, so die 6de bazaar gehad het. So ons gaan kyk of ons later hierdie jaar by die bazaar, ons moet maar eendag by die bazaar uitkom, en dit sou seker eers hierso by, ek weet nie, ons sal maar moet besluit, seker September, Oktober maand se kant wees wat ons daarby sal uitkom. Maar vriende, baie welkom vanoggend. Mag dit regtig sommer net so 'n lekker geleentheid wees, om so lekker, ek praat na die dag met 'n vroutjie, sy sê vir my, man, dit raak nou so lekker, ek sit elke keer daar met my koppie koffie en beskei daar voor die TV, of my moeilik nou weer wees om kerk toe te kom. Ek sê van, ja nee, ek hoor vir jou. So vriende, is lekker om sommer saam te kuier, geniet jou koffie, geniet jou beskei daar terwyl jy sit, so saam met jou familie, miskien sommer nog in jou pyjamas. Dit is sommer net so lekker om saam met mekaar te wees, vriende, alhoewel ons dan nie by mekaar is nie. Vriende, dan net so 'n paar verjaarsdae vir hierdie week. Die 7de is dit Emile de Wet wat verjaar, en Heer van Huizonnekus wat verjaar. Die 8de, Rosaline Witte, ook van Huizonnekus wat verjaar. Die 10de is het Benji Benjamin en Isabel King wat verjaar. Die 11de is het Kalei Bergman wat verjaar. Baie geluk met julle verjaarsdae. Die 13de is het Marco Kutsie en Sunay Wessels wat verjaar. Baie, baie geluk met julle verjaarsdae. Mag het 'n gesonde jaar vir julle almal wees. En dan doopherdenkingsvriende, is het die 7de, is het Corneille Huysamen wat sy doopherdenking vier, en dan, dit is natuurlijk nou vandag, nee, so Corneille, baie geluk met jou doopherdenking vandag, en Marleen, ook baie geluk met jou doopherdenking vandag. Die duik toe die Heer ook vir julle kom sê het, maar hy wil vir julle God wees, en julle sal sy kinders wees. Vriende, so daar is nie vandag enigszins sy huweliksherdenking nie, ek as ons net oorgeslaan het, laat ons toch groot asseblief weet. Vriende, net weer so 'n bietjie terugvoer vir julle, ons is nog steeds betrokke by Eysterplaat gemeentes, is die twee Eysterplaat gemeentes wat een geword het, Charlies Huis, die dominee daar, wat die pakkies vir ons reël. Ons pak Vrydag, lewer af Maandag, dit trek nou al so tussen 350 en 400 gesinne, waarna hulle kyk, vriende. Is maar donaties, hulle is maar aangewese op donaties en mense wat wil meel gee en sulke tipe goed, dat hulle ons die pakkies kan opmaak. So wat gebeur, mense kom gee partykeer grootmaat suiker, grootmaat meel, grootmaat lensies, grootmaat poeiermelk, grootmaat koffie of wat ook al, en dan verdeel ons dit in pakkies en ons deel dit dan uit. So daar is, dit gaan ons steeds aan die fraternal, vriende, ons praat altyd oor die fraternal in ons omgewing, waarvan ek die voorsitter is dan die Rooms-Katolieke Kerk, die Anglikaanse Kerk, die Presbyteriaanse Kerk, die Baptiste Kerk, die Methodiste Kerk en onself. En vriende, hulle is dan by die Methodiste Kerk, is eintlik hulle launching pad waarvan hulle die goeders doen, dat mense dan produkte bring en hulle deel dit dan uit en op van daar uit en dan in die omgewing in. So baie, baie dankie ook vir 'n groot rol wat hulle daar so speel. Vriende, dan net oor ons dienste die rest van Junie, ek het al reeds vir julle hierdie week laat weet, maar ons as kerkraad het besluit, dagbestuur het besluit, vriende, na deeglike oorweging, dat het onverantwoordelik sal wees om met gewone kerkdienste in die kerkgebou voort te gaan. Ons gaan dan dus weer nog steeds aan op WhatsApp, op Facebook, YouTube gaan ons aan, so julle kan dan nou ook daar dan nou die dienste volg. Ons sal in die einde van die maand weer 'n evaluering doen en dan verder vir julle laat weet, vriende. Vriende, ek dink vandag baie ver, ek dink aan Johan Kriek, een groot vriend van my, wat nou in Engeland bly, hy en Hetty, Merlies en Plankie, as al baie jare daar, en ek het toe, ek so deur van my goed blaai, toe sien ek, hy het vir my so dingetje gestuur, en Johan, somme, vir jou ook sê, ons mis julle baie, vir jou en vir Hetty, Merlies en vir Plankie, maar ek weet, ek sien nou op Facebook, het gaan goed met julle, mag die Here julle sien waar julle is, en kyk baie mooi na julle self, ek weet, julle is ook hard getref hierdie corona, maar kyk mooi na jouself, maar hierdie vriende het Johan vir my gestuur, jare terug, ek sien, hy het gestuur hierso op die 18e maart 2007, het hy vir my hierdie ding gestuur, het is cellphone versus Bible, dit is nou nie grapie nie, dit is bietjie meer iets ernstigs, maar ek wil het toch vanoggend lees, want ek dink baie aan Johan en Hetty. I wonder what would happen if we treated our Bible like we treat our cellphone. What if we carried it around in our purses or pockets? What if we flipped through it several times a day? What if we turned back to go get it where we forgot it? What if we used it to receive messages from the text? What if we treated it like we couldn't live without it? What if we gave it to kids as gifts?
What if we used it when we traveled? What if we used it in case of emergency? Cell phone versus the Bible. Dankie Johan. Baie dankie Johan daarvoor dat jy dit ook daai tyd vir my gestuur het. Vriende, kom ons raak net sommer so stil voor die Here. Here, wanneer ons so by mekaar kom, as die kinders vanoggend, waar ons ook al is, ons is kerk daar waar ons is die liggaam, Here. Here, kom sê vir ons, vir die bitter dankie, dat ons by mekaar mag wees, Here, dat ons as families en gesinne, as papas en mamas, oumas en oupas by mekaar kan wees. Ook waar ons enkel gesinne is, dat jy ook daar saam met ons is, Here. Here, baie dankie dat ons weet vandag, dat jy is die Alpha en die Omega, die begin en die einde, die een wat is, die een wat was, die een wat kom, die Almagtige. Here, dat ons kan weet, dat ons aanbid inderdaad Almagtige God. En vanoggend wil ons net weer eens vir u kom sê, Here, dat ons stel ons vertroue in u, ons kom plaas ons hande en ons lewens in u hande, Vader. Here, help u vir ons ook in hierdie tyd, groot asseblief. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees, omdat julle hierdie wonderlike God en Vader van ons ken, omdat julle vir Jesus ken, wat altyd met oë van liefde na julle kyk, en omdat julle die Heilige Gees ken, die Trooster, die persoon wat elke oomblik van die dag by julle is. Amen. Vriende, ek wil toch nou die geleentheid gee vir kindertyd. Marijke gaan vanoggend vir ons die kindertyd doen. Marijke, dankie vir awesome werk wat jy hierdie afgelope tyd doen. Het is wonderlik, ek weet, het is ook een groot klomp tyd wat het van jou vat, maar ek waardeer het so baie. So vriende, nou oor aan Marijke. Hallo maaikies, ek hoop het gaan goed met julle en dat julle lekker naweek gehad het en sommer lekker gespeel het. Is julle reg vir vandagse story? Mooi, kom ons kyk. Ons kyk vandag na Dawid en Goliat, een van die bekendste stories in die Bybel, maar kom ons kyk of jy dit regtig so goed ken. Dawid was 'n Israeliet en hy het 'n klomp broers gehad wat ouer as hy was. Dawid was die jongste van die broers. En al sy broers was soldate wat besig was om te veg teen die Filistyne. Dawid wou baie graag saam met hulle veg en 'n soldaat wees, maar hy kon nie, hy was te jonk. So Dawid het al sy pa se skape elke dag opgepas. Hy was 'n skaapwagter en hy het 'n harp gehad wat 'n musiekinstrument is waarop hy gespeel het en hy het sommer baie mooi liedjies geskryf. Op 'n dag vra Dawid se pa vir hom om vir sy broers 'n bietjie kos te vat daar waar hulle veg en te kyk of dit nog met hulle goed gaan en of hulle nog gesond was. Dawid was baie opgewonde want hy kon sy broers weer sien en hy kon sien hoe braaf hulle is as soldate en hoe hulle uniforms lyk. Want hy wou ook eintlik mos 'n soldaat wees, maar hy kon nie want hy was te jonk. Toe Dawid by sy broers aankom, was hy baie verbaas. Hy het nie gesien wat hy verwag het nie. Hy het verwag sy broers gaan hierdie brawe soldate wees, maar dit is nie wat hy sien nie. Hy sien dat sy broers en al die ander Israelitiese soldate bang is en hulle bewe. Hy vra toe vir hulle, maar hoekom is julle so bang? Waarvoor dink julle is hulle so bang, maatjies? Ken jy die story? Dink gou-gou aan die langste mens wat jy ken. Kan jy dink aan iemand? Nou, verbeel jouself, iemand kom staan voor jou, wat sommer 4 keer so lank soos daai persoon is. En dit is wat gebeur het. Goliat, die reus, het na vore gekom. Goliat was een van die Filistynse soldate en hy was 'n reus. Hy was verskriklik groot. En toe hy begin praat, was sy stem so hard dat dit sommer die Israelitiese soldate se ore seer gemaak het. En hy het baie lelike goed gesê, maatjies. Hy het die Israeliete gespot en hy het lelike goed van God gesê en vir God gespot. Dawid kyk toe na sy broers en die ander soldate wat so bang is en wegkruip agter die bome en die klippe en vra toe vir hulle, maar hoekom is julle so bang? Goliat is 'n reus en hy is groot en hy praat baie hard en hy sê lelike goed, maar die God wat ons dien is mos baie groter en baie sterker en hy is by ons. So hoekom is julle bang? Ek is nie bang vir hom nie. Ek sal teen hom veg.
Toe David se broers dit hoor, begin hulle vir hom lag en sê: "Nee David, jy is heeltemal te jonk en jy's eintlik maar net 'n skaapwagter. Gaan maar eerder terug na pa toe by die skape en doen jou werk wat jy moet doen. Los hierdie vir ons. Ons is die soldate, ons sal teen hom veg." Maar David het aangehou sê, hy is nie bang nie. Hy sal teen Goliat veg. Hulle kan nie toelaat dat Goliat sulke lelike goed van hulle en van hulle God sê nie. Na lang gesukkel besluit hulle toe, okay, hulle sal vir David na koning Saul toe vat. Hulle kom toe by koning Saul aan en David vra vir toestemming dat hy teen Goliat mag veg. Maar koning Saul sê dieselfde as David se broers. Hy lag net en sê: "David, jy is heeltemal te jonk." David vertel toe vir koning Saul van een keer toe God hom bygestaan het. Hy was besig om sy pa se skape op te pas en daar kom toe 'n groot leeu wat die skape wil vang. Maar David het toe die leeu doodgemaak met sy kaal hande. En David sê toe vir koning Saul: "Net soos wat God daardie dag my beskerm het en my bygestaan het om die skape te beskerm, weet ek, God is vandag ook by my en hy sal my help om die reus te verslaan, al is ek baie kleiner as hy. Ons God is groter as enige reus." Koning Saul was eintlik heel beïndruk met David en hoe braaf hy was en het geweet al die ander soldate is te bang en kruip weg, so as hulle 'n kans het, is dit David. Hy sê toe dis reg en hulle begin toe vir David die wapenrusting van die soldate aantrek. Toe hulle dit klaar aangetrek het, kom hulle agter David kan nie eens loop nie. So groot is dit vir hom. En hy sê toe nee. Hy gaan hierdie uittrek want hy het nie 'n wapenrusting nodig nie, want God is by hom. Al wapen wat David by hom gehad het, was sy slingervel. Nou maatjies, dis amper ietsie soos 'n ketting. Dis 'n stukkie leer of 'n vel van 'n dier. Dan sit jy 'n klippie binne in, dan swaai jy dit so vinnig bo jou kop en as jy hom los, dan trek die klippie. David stap toe af na die rivier en tel 5 rivierklippies op. Hy gaan staan toe voor die reus, sit die klippie in die slingervel en kyk die reus in die oë en sê vir hom: "Goliat, al het jy 'n swaard en 'n spies, my God is baie groter en sterker as jy." Hy begin toe sy slingervel swaai en sjoep, daar trek die klippie. Nou maatjies, as jy die storie ken, weet jy wat gebeur volgende. Die klippie trek deur die lug en dit tref die reus Goliat reg tussen sy oë op sy voorkop. Goliat staan toe so en woef, hier val hy reg agteroor, mos dood. God het regtig vir David bygestaan en hom gehelp, al het hy nie 'n wapentoerusting gehad nie, al het hy nie 'n swaard en 'n spies of enige ander ding gehad nie. Hy het net sy slingervel en 'n klippie by hom gehad en dit was genoeg, want God is sterker as enige reus of enige probleem. Toe die Filistyne sien dat so klein seentjie eintlik maar 'n jong man hulle grootste reus kon doodmaak, het hulle eweslik baie bang geword. Hulle het gebewe, omgedraai en weggehardloop en die Israeliete het gewen. Nou ja, maatjies, hierdie is eintlik 'n baie mooi storie en iets wat ons moet altyd onthou is dat al het ons groot probleme in ons lewens, groot Goliate, ons God wat ons dien is baie sterker. En as ons luister na wat hy sê, sal hy ons bystaan en hy sal ons deur enige probleem kan help. Maak nie saak wat ons by ons het nie. Maatjies, julle moet julle week verder geniet, dan sien ek julle volgende week met nog 'n storie. Bye-bye. Here Jesus, die skyn oor almal, met die glans van die liefde skyn nie, skyn oor ons tot ons oopgaan, maak ons vry om te lewe voor die skyn oor my, skyn oor my. Soos lig wat skyn in die donker van hierdie wêreld, soos lig wat skyn, skyn die
mij een lucht wat helder schijn om mijn liefde te dragen. Al verder schijn hier mij door die hele wereld. Weer dat ik voor ons allemaal gesterf het, schijn hier mij. Schijn hier mij. Soos lucht wat schijn. In die donker van hier die wereld, soos lig wat skyn, skyn die Heere ons. Kom Jesus, kom en verdryf al die donker in ons. Kom laat die liefde die wereld oorwin. Genade onbeskryflik groot, het U aan my bewys. Verhard verlore was my gees, U liefde het my genees. So ek uit moes leef op goeie werke sien, dan sou my beste nooit kon dien om U my hier te sien. My chains are gone. Dier U genade leer ek leef, my hart aan U verband. Dier donker pijn en wanhoop heen, het U my steeds gesien. Genade skryflik groot, het U aan my bewys. Hoor nou my loflied tot U eer, my dank aan U, o Heer. My chains are gone, I've been set free. My Lord, my Savior has ransomed me, and like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace, unending love, amazing. Thank you.
Ek wil vanoggend 'n bietjie stilstaan wat ek dink ons allemaal mee in 'n mate sukkel, miskien nog meer so in hierdie tyd, vriende, waar ons nou is, en dit is, wat is God se wil vir jou lewe? Wat is God se wil vir jou lewe? Ek dink, vriende, in hierdie tyd van onsekerheid raak dit al hoe meer 'n vraag by baie van ons. Baie van julle wat in besighede staan, wat baie goed verloor het, vriende, maar Here, wat is die wil? Wat is die wil vir my lewe? Here, wat moet ek gaan doen? Here, hoe moet ek weet? En ek dink is 'n uiters relevante vraag vandag, lieve vriende. Daarom wil ek hê ons moet stilstaan. Ek gaan een vers vir julle lees en miskien hier en daar 'n ander versie ook nog. Maar ek gaan een vers met julle deel en ek begin dit deel uit 1 Korintiërs 2:14 uit waar Paulus kom sê, die mens wat nie die gees van God het nie, aanvaar nie die dinge van die gees van God nie. Vir hom is dit onsin. Hy kan dit ook nie verstaan nie, omdat dit geestelik beoordeel moet word. Omdat dit geestelik beoordeel moet word. Nou vriende, ek wil sommer nou praat net met ons jong, sommer begin om met ons jong mense te praat. Ek wil as julle nou kan dink aan die tyd wat julle begin kuis het of die julle begin uitgaan, maar eintlik voordat julle nog uitgegaan het, nê. Ons maak dit 'n geleerde Afrikaanse maak, hoort ons hofmaakproses, maar dit is so moeilik. Jong mense vra gaan jy na hof toe of wat doen jy nou? So ons los nou maar daai woord. Kom ons sê die dating proses. En julle sal onthou en miskien van ons ouer mense wat nog kan onthou, party van ons het al vergeet. En ek gaan nou praat as 'n ou wat 'n girl sien, liewe vriende, as jy daai girl sien, julle weet, jy seker by jou sien, as jy sien na, jy daar na by 'n party ingeloop of oral, en sy is net vir jou te prachtig. Kan dan nie uit jou gedagtes uitkry nie, en wat doen jy? Ek bedoel, jy probeer so wat jy kan om by haar uit te kom, en dan dans jy een of met haar, of iemand kom praat met haar, jy kry nie jou tyd nie, op jou ouene vind jy miskien uit, okay, wat is haar telefoonnommer, en so met jou hart wat in jou keel klop, bel jy vir haar, en dan sien jy, het gaan nou nie so, 'n bietjie hak en tak, en vry haar uit om uit te gaan op 'n date, en sy aanvanklik sê nee, en dan probeer jy haar weer op 'n ander manier persoon, en op jou ouene kry jy haar lank aan haar weer by haar plek, en jy vra weer vir haar, maar wat uitgaan en saam met jou op 'n afspraak en sy sê ja. En dan klik julle en dan praat julle aan mekaar. Ek wil julle kry nie opgehou praat nie. Waar het sê 2, 3, 4, 5 ure gaan verby en het voel soos 'n minuut. En vriende, so begin jy mekaar ken. Hierdie twee jong mense begin mekaar later baie goed ken. Hulle weet later die een hou van geel en daai hou een van blou. Hulle weet later die een hou van Coke en hulle weet die ander hou van Fanta. Die ene hulle weet later die een hou van spaghetti en die ander ene hou nie van mushrooms nie. En so kan ons aangaan. So hulle weet later alles van mekaar af. Maar hoe weet hulle alles van mekaar af? Hulle weet dit alles van mekaar af want hulle is soos 'n spons. Hulle suig alles in. Hulle wil letterlik hoor van die ander een. Hulle is so verlief. Hulle wil net weet wat is die ander een, want hulle wil
niks verkeerds doen wat kan maak het hulle hierdie verhouding in die wiele ry nie. So later weet hulle precies wat die ander ene van hou en nie wil van hou. Vrienden, sit maar die selle met die Here nie. Hoe weet iemand, vrienden, wat is die Here se wil? En alhoewel ek en jy weet hoe is die Here se wil, liewe vrienden, is wanneer ek en jy in 'n verhouding staan met God, die heel tyd met God praat. Die heel tyd, liewe vrienden, soos in hierdie verhouding, wil weet Here, maar Here, wat is die rigting en wat is die pad? En soos wat jy met die Here begin praat, begin jy die Here se wil agterkom. Daarom sê Paulus, die mens wat nie die gees van God het nie, aanvaar nie die dinge van die gees van God nie, hoekom nie? Want hy is nie in 'n verhouding met God nie, hoe kan hy weet wat God wil sê? Hoe kan hy verstaan wat God wil sê? Want kom sê Paulus, dit kan alleenlik geestelik beoordeel word. Om die wil van God te hê, liewe vriende, te ken is om die gees van God in jou lewe te hê. Jesus het hy volgende op 'n stadium gesê, hierso in Johannes 17 vers 3 sê hy, en dit is die ewige lewe dat hulle u ken, die enigste ware God van Jesus Christus, wat deur u gestuur is. Liewe vriende, om hierdie God te ken, beteken dat ek en jy in daai verhouding met hom moet staan. Dis ons eerste waarde, liewe vriende, van ons kerk, want ons sê om in 'n lewende verhouding, voortdurende lewende verhouding met God te staan, waar ons vir mekaar die tweede waarde kom sê, liewe vriende, om disippels te wees van Jesus, waar ons vir mekaar die derde waarde sê, liewe vriende, om gelei te word deur die Heilige Gees. En al wat die Heilige Gees die heel tyd doen, is so sprei ligte, liewe vriende, om die heel tyd te fokus op Jesus en vir ons te sê, fokus op Jesus, kyk wat doen Jesus, en volg Jesus, dit is wat julle moet doen, want dit veronderstel die heel tyd, 'n innige verhouding met God, met Jesus, en met die Heilige Gees, liewe vriende. Vriende, kom ons kyk 'n bietjie verder, wat is die wil van God? Wat behels dit vir ons lewens? Liewe vriende, op die stadium het ons allemaal na rigtingwysers gekyk. Dit is so. Rigtingwysers vir ons gelyk, hier moet jy links draai, daar moet jy regs draai, en deesdae het ons 'n GPS, liewe vriende, ons kyk amper nie eens na rigtingaanwysers nie. Maar dikwels het daar ook iemand langs ons in die kar gesit, liewe vriende, veralnik as ons ver ry, of kom ons sê ons 'n bietjie gaan 4x4, of jy het sommer net na 'n vreemde plek toe gery wat jy nie ken nie, en hierdie persoon ken die plek, en hy het gesê, "Man, moenie worry nie, ek sal vir jou wys." Dit was die beste gewees wat ek en jy hoef nie ons oog van die pad af te hou nie, ek en jy kan net op die pad kyk, liewe vriende, en die persoon sê vir jou, draai links of draai rechts, amper soos 'n Dakar tydren, het ons al vir mekaar gesê. En 'n Dakar tydren, liewe vriende, het die bestuurder nie nog tyd om na GPS te kyk nie, hy luister net na hierdie persoon nie langsom, as hierdie persoon vir ons sê, binne 50 tree moet jy rechts draai, binne 30 tree moet jy dit doen, dan het hierdie persoon dat vir hom stap gewys, elke oomblik vir hom sê, wat moet hy doen, want die oomblik as hy sy oog van die pad af hou, dan verongeluk hy. Hy kan nie nog na GPS kyk nie, daar is die tyd. En vriende, ons lewe is ook soos die Dakar tydren, ons kan nie ons oë afhou nie, want liewe vriende, in hierdie lewe waarin ek en jy staan, is daar groot klippe die hele tyd, is daar slaggate die hele tyd, en die tyd wat ek en jy lewe, julle wat in die besighede is, waar ook al is in die tye van moeilike besluite, is julle iemand nodig om julle te sê, dit is wat ek moet doen, dit is wat jy moet doen, dit is waar jy moet nou afdraai, en ek het al baie keer vir julle gesê, vriende, kry jou 2-3 Christenpelle, gaan sit in jou sitkamer met 'n koppie koffie, en sê, nou moet ons saam bid, ons moet saam bid en vir die Here vra om ons te wys, wat is sy wil? Hierdie baie keer, vriende, wil ek en jy 'n padkaart vol detail hê. Die Here moet vir ons in detail verduidelik om by 'n plek uit te kom. Nee, kom sê die Here, jy het nie 'n padkaart nodig nie, jy het net vir my nodig, doen elke dag wat ek vir jou sê, volg jy my. Daarom kom sê Johannes vir ons in Johannes 14 vers 6, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Ja, ons is in 'n ander context geskuif in die sin van, ek weg in die waarheid leef, niemand kom net die Vader toe behalwe deur my nie, dis waar. Maar liewe vriende, in die normale context, is dit dieselfde God, Jesus Christus is die weg, die Heilige Gees is die een, wat vir ons wys, liewe vriende, wat en hoe ons dinge moet doen. Vriende, ons moet die tyd bereik, of die plek bereik, waar ek en jy Jesus Christus 100% vertrou. Liewe vriende, ek en jy weet, dit geef vir ons vryheid. 'N lewende verhouding, liewe vriende, met God, met Jesus Christus, met die Heilige Gees, kom gee vir jou en vir my 'n vrede, wat alle menslike verstand te bowe gaan. Vriende, sal die Here ooit vir jou my 'n klip gee, as ons vir my brood vra? Ek het dit nog nooit ervaar nie, liewe vriende, met hoeveel mense wat ek gewerk het nie, dat het swaar gegaan het, ja, dat hulle nie altyd geweet het nie, ja, maar vriende, God het altyd 'n uitkoms gegee, hy het nooit vir hulle klip gegee nie, hy lag nie daar as dit met jou sleg gaan nie, nee, hy voel saam met jou en met my. Hy is daar vir jou en my. Vriende, as ek en jy wil weet,
en wil uitvind om God se wil te doen, is daar geen beter voorbeeld as Jesus nie. Hoor jy so wat sê Jesus vir ons in Johannes 15, 17 en 20, 17, 19 en 20, my Vader werk toe nou toe en ek werk ook. Dit verseker ek jyre, die Seun kan niks uit sy eie doen nie. Hy doen maar net wat hy die Vader sien doen, wat die Vader ook al doen, doen die Seun net so. Die Vader het die Seun lief en hy wys hom alles wat hy doen en hy sal hom nog groter dade as hierdie wys, totdat jylle verbaas sal staan, kom sê Johannes vir ons vriende. Jesus doen niks, vriende. Jesus doen niks voordat die Vader nie vir hom gewys het nie. Jesus, ons verlosser, ons saligmaker, self God, hy doen niks as hy die Vader dit nie gesien doen het nie. Jesus is die heeltyd op die uitkyk, wat is die Vader besig om te doen, en dan hardloop hy in sy slipstream in, en dan doen hy dit wat die Vader alreeds doen. God wys vir ons wat ons moet doen, want hy is lief vir ons, hy is selfs liever vir ons amper as sy Seun, vriende. Hy is so lief vir ons, dat hy vir Jesus Christus gestuur het, om in ons plek te sterf. Waarom sal hy vir jou een klip gee, as hy vir jou brood kan gee, as hy vir Jesus Christus gestuur het, om vir jou en vir my te sterf, aan die kruis? Liewe vriende, wanneer ons in hierdie verliefdesverhouding met God staan, vriende, dan moet ons by God aansluit, en dan moet ons saam met God werk. Vriende, en ek en jy kry dit, wanneer ons die woord bestudeer, wanneer ek en jy naby aan die Here is, liewe vriende, wanneer ons met ons Christenpelle praat, wanneer ons vir hulle sê, bid saam met ons, dink saam met ons, kom praat die Here met jou en met my, liewe vriende. Hy wil baie keer deur jou en my een beter wêreld maak, liewe vriende. Hy wil baie keer deur jou en my, liewe vriende, vir ander mense hoop gee, in 'n hopelose situasie. Weet julle vriende, een van die grootste dinge wat ek geleer het, van en gaan nou maar sommer Rita se naam noem, Rita Linde, en so by baie van julle. As liewe vriende, wanneer het op die slegste gegaan het, het sy op haar knieën gegaan en het sy gebid tot die Here, het sy gebid tot die Vader, liewe vriende, en wanneer ek by haar gekom het, het sy gesê, weet jy, Rian, is hierdie Here nie goed nie. Vriende, dit was nie iemand gewees wat hier klein goeikies gegaan het nie. Sy het een klomp van haar familielede, het sy in die dood afgestaan. Vriende, wanneer jy in een verhouding met God is, wanneer jy in een lewende verhouding met God staan, liewe vriende, dan begin God by jou wees, begin God deur jou werk, selfs wanneer het met jou slegs gaan, selfs deur die donker dieptes verlaat hy nie vir jou en vir my nie, liewe vriende, hoekom? Want hy is by jou en hy is by my, vriende. Dis wie hy is. Ek sal nooit vergeet, dit is een woensdagochtend wat ek letterlik, ek het daar gesit so by die huis, so 'n paar jaar terug, en ek op die stadium nie, ek vraag te vrede, maar wat wil hy, moet ek doen, en ek weet, ek kan nou gauw paar afspraakjes maak, om by mense uit te kom, dit kan ek doen, maar, ek sit toe daar, ek sê, Here, maar, ek, is dit wat u wil hee, en vriende, is interessant, daai oggend, ek kry dit nou bitter min in my lewe recht, so ek nou nie dink, dit is goed wat ek recht kry, en ek sikkel met die Bybel lees, en die bid, en die goed, is nie asof die goed vir my ook natuurlijk, om jy, ek sikkel maar daarmee, maar daai spesifieke oggend, het ek nou die energie gehad, en ek het die Bybel gesit en gelees, ek weet nie vir hoe lang nie, het ek om gelees en gelees en gelees, en ek het gebid en Bybel gelees, en ek het nog een geestelike boek gevat, maar dit was seker so van 8 uur af tot so 11:30 toe, en toes ek nou klaar gelees. En vriende, letterlik van 12 uur af, het die telefoon geleid het om tot 1 uur toe, en ek was daai dag tot 8 uur toe die aand, was ek toe uit na mense toe, en het ek op die telefoon met mense gepraat, en weet julle wat vriende, ek het gepraat oor dit wat ek gelees het, in daai ochend dat ek die Bybel gelees het, en die Here besig om my recht te maak, vriende, om met ander mense te gaan praat. Die Here, liewe vriende, vorm vir jou en vir my soos klei. Wanneer ons vir die Here vra, Here, wat is die wil, beteken dat ek en jy moet soos klei ons in sy hande gaan sit, liewe vriende, en om daar los, so dat God ons vorm in dit wat ek en jy moet wees. Is dit nie so mooi nie, soos nou, ek het julle ken Abraham se lewe so goed, liewe vriende, dis die een ding wat die Here vir Abraham gesê het, wat ons ken, gaan waarheen ek jou lei, hy het vir hom niks verder gesê, hy het vir hom gesê, trek, ek sê jou wys. En elke dag moes Abraham maar net doen, liewe vriende, wat hy moest doen, maar hy kon het nie doen, as hy nie verhouding gehad het met God nie, vriende, sou hy dit nie gedoen het nie. As ons gaan kyk na die hele verhaal van Noach, liewe vriende, die ark gebou, hoekom, omdat hy verhouding met God gehad het, daar staan oor Noach, hy het na by God geleef,
Hoe bou je ark oor soveel jare, lieve vriende, as jy nie nabij God leef nie? Hy het God vertrou, Moses het God vertrou, hy het 'n verhouding gehad met God, hy het God sê op 'n stadium, daar is niemand soos Moses nie, hy is sagge hart. Lieve vriende, Petrus en Andreas en Jakobus en Johannes, het 'n verhouding met God gehad, en hulle het God gevolg, vriende, of Jesus gevolg, net waar hy gegaan het. Wanneer mense verlang om God se wil te doen, liewe vriende, wil hulle baie keer van God vra, Here, wat is U wil vir my lewe? 'N sekere professor Gaines Dobson, professor by die Baptiste Kweekskool, sê, liewe vriende, dis totaal 'n verkeerde vraag om te vra. Hy sê, dis nie die vraag wat jy moet vra nie, hy moet nie sê, hy sê, dis 'n selfsugtige vraag om te vra, wat is God se wil vir my lewe? Nee, sê hy, die vraag wat ek en jy moet vra is, wat is God se wil? Hy sê, wanneer ek en jy God se wil weet, dan pas ek en jy ons lewe aan by God se wil. God raak die vertrekpunt, nie meer my en jou lewe nie, maar God, wat is U wil? Here, wat is U wil? En wanneer God vir jou wys wat is sy wil, dat hy wil byvoorbeeld, ek vat dit 'n voorbeeld, hy wil byvoorbeeld daar na by daai plek naartoe gaan en daai mense evangeliseer. Dit is sy wil, dan sê jy, Here, hoe kan ek daarby betrokke raak? Wanneer jy weet God se wil is om vir daai mense in daai area kos te gee wat dit gaan beroerd met hulle. Jy weet dit, dan sê jy, Here, hoe kan ek inslot by U plan? Here, wat is U wil? Kom sê hierdie professor Gaines Dobbins vir ons, liewe vriende, ons moet die regte vraag vra, wat is God se wil? Daarom moet ons soos klei in die Here se hande sit, want Jesus het gesê, liewe vriende, uit sy eie uit kan hy niks doen nie. En hy moet sê vir ons in Johannes 5 vers 19, kom sê vir jou en vir my, sonder my kan julle niks doen nie. Ons is doen mens, ons wil die hele tyd doen, vriende, maar ek dink, God kom sê vir ons op 'n stadium, sit net 'n slag op jou sitvlak, en dis miskien wat in hierdie tyd gebeur het, vriende, in hierdie grendeltyd gebeur het, waar God gesê het, gaan sit net so 'n bietjie op jou sitvlak. Ek wil 'n bietjie met jou praat, raak so 'n bietjie rustig, staan daar, knoop 'n bietjie 'n liefdesverhouding met my aan, kom leer my ken, sodat jy my wil kan ken, sodat ek vir jou kan wys wat jy moet doen. Ons het hierdie tyd 'n tyd gehad, vriende, van refleksie, waar ons letterlik meer tyd ook aan God kon spandeer. Liewe vriende, jy moet nie net meer werk nie. Want ek hoor by baie van julle, julle werk nou harder as ooit. Dit is nie goed nie, vriende. Jy moet ook 'n tyd vat om te weet, dis 'n tyd wat die Here vir jou gee. Werk ook in jou verhouding met die Here. Want sonder my kan julle niks doen nie. Kom sê Jesus, liewe vriende, God se wil vir jou en my lewe in hierdie tyd, glo ek, vriende, is dat ek en jy moet nader kom aan die Here. En wanneer ek en jy nader kom aan die Here, vriende, en wanneer ek en jy in hierdie lewende verhouding staan met hierdie lewende God, dan kom die Heilige Gees, vriende, en hy wys vir ons wat ons moet doen. Kom die Heilige Gees, liewe vriende, en kom wys hy ons wat is God se wil, sodat ons lewens by God se wil kan aanpas. Vriende, mag die Here vir ons in hierdie tyd lei, om vir ons ook te kom sê, vriende, wat is sy wil? En dit bring ons weer uit by ons teksvers, vriende, van vers 14. Die mens wat nie die Gees van God het nie, die mens wat nie in 'n verhouding met die lewende God staan nie, liewe vriende, aanvaar nie die dinge van die Gees van God, wanneer God vir jou wys wat jy moet doen nie, vir hom of vir haar is dit onsin, hy kan dit ook nie verstaan nie, omdat geestelik beoordeel moet word, omdat jy in 'n verhouding met God staan. Vriende, mag die Heilige Gees vir julle in hierdie tyd lei, mag die Heilige Gees vir jou wys in jou besigheid, waar wil jy staan, waar wil jy moedeloos is, daar wil jy nie weet herwaarts of derwaarts nie, mag die Heilige Gees jou lei, mag die Heilige Gees vir jou wys presies wat jy moet doen, en hy sal dit doen, vriende, ek glo dit met my hele hart. Vriende, mag julle dit ervaar, dat die Here in hierdie tyd vir jou en vir my sal wys, presies, wat is sy wil, soos hy telke male in die Bybel, vir mense dit uitgewys het. Here, baie dankie vir die groot voorreg wat ons het om so by mekaar te wees, en Here, dat U vir ons kom wys wat is U wil gee, Here, dat ons ontvanklik vir U woord sal wees, vir U Gees sal wees, U wat by ons is, Here, en dat ons in 'n lewende verhouding met U staan, sodat U vir ons kan wys presies wat ons moet doen in hierdie tyd, Vader. Dankie, Here, dat ons tot U kan nader. Amen. Ek wil tog vir julle geleentheid
gee nou vir die opneem van die dankoffer. Julle kan Zapper gebruik, julle kan SnapScan gebruik, julle kan die EFT betaling gebruik. Die Zapper en die SnapScan is so makkelijk as jy hem eers geïnstalleer het. Ek het dit self so 'n paar keer nou al gedoen, vriende. Jy stop letterlik die televisie, haal jou selfoon en jy tik maak hom net so en dis dit. Dit is baie eenvoudig, maar geef julle nou geleentheid vir die opneem van die dankoffer. En as ons dan klaar die dankoffer opgeneem het, dan kan ons afsluit met die slotlied. Neem my lewe, laat dit hier, hier gewy wees, meer en meer. Laat my hart getierig juig, en van dankbaarheid getuig. Neem my stem en laat my sing aan die Here hulde bring. Laat my mond die boodskap dra. Hul sal vind wat na u vra. Maak my hart vir u tot troon, deur die gees wat in my woon. Rig my wil, gevoel altyd na u wyse raad. Vriende, ek wil graag hê dat julle in hierdie week sal besef dat julle by God moet inskakel, vriende, by waar jy klaar besig is om te werk, want dit is sy wil vir jou lewe, dat jy sal kyk daarna waar is hy besig om te werk. Vriende, die Here sal julle seën en die Here sal julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor, vriende, en aan julle vrede gee. Amen. Gaan dan heen, gaan in vrede, my kind, gaan doen wat ek jou vra. Versprei my lig, gaan leef my liefde, my kind, onthou, ek is altyd daar.